Baie welkom maat, ek is baie blij dat jullie vandaag weer inskakel en saam met ons Jesus se naam kan loof en prijs. Ek hoop jullie hou sommer nog baie lekker vakantie en dat jullie lekker laat slaap, want onthou een van die dae, dan is het weer terug skool toe. Kan jullie glo dat ons al amper in die helft van Augustus maand is? Een van die dae is dit lente en dan sien ons weer al die prachtige blomme en blare wat in die tuin groei. Nou, ons gaan begin deur 'n liedjie saam te sing en onthou wat ons altyd sê. Wanneer ons sing, dan sing ons nie vir mense nie. Ons sing omdat ons die Here wil loof vir al sy liefde en sy goedheid. So kom ons staan en wanneer ons die liedjie sing, leer sommer vir mama en papa die bewegings ook saam. Through you the blind will see. Through you the mute will sing, through you the dead will rise, through you all hearts will praise, through you the darkness flees, through you my heart screams I am free. I am free to run, I am free to run, and I am free. Sing. Through you the dead will rise, through you all hearts will praise, through you the darkness flees, through you my heart screams I am free. I am free to run. Maats, voordat ons na vandagse Bybelstorie luister, kom ons bid eers saam. Liewe Here, baie dankie vir nog 'n geleentheid om na u woord te luister. Dankie dat u met al ons maats en hulle gesinne gaan daar by die huis. Dankie dat u ons beskerm en bewaar in hierdie onseker tye. Gaan asseblief met elke persoon wat siek is of wat swaar kry, help ons om die nood raak te sien en te help verlig waar ons kan. Here, help ons ook om vandag mooi te luister wat u vir ons wil leer en ook mooi te doen wat u van ons vra. Ons bid dit in u kosbare naam. Dankie Jesus. Amen. Nou maats, wie van julle het al in die aand by jou kamervenster uitgekyk na al die sterre bo in die lig? Ek weet hier in die stad met al sy liggies sien ons nie altyd die sterre so helder nie.
Maar dalk was daar ook al van julle wat ver weg van die stad af, dalk iewers in die bosveld of in die berge, of selfs in 'n woestyn in die aand na die pragtige sterre kon kyk. Om na die sterre te kyk, laat 'n mens baie klein voel. Nou maats, die mense wat sterre bestudeer, noem ons sterrekundiges. Hulle kyk mos met sulke ysklike groot teleskope na die hemelruim. En dan maak hulle ook baie moeilike somme om uit te werk hoe ver daardie sterre van die aarde af is. Hulle weet ook baie van ons sonnestelsel en hulle ken verskillende sterre se name. Nou voordat ons vandag meer oor die Bybelkarakter gaan leer, gaan ons eers 'n ruimtetuig vol sterrekundiges na die ruimte toe stuur om 'n bietjie navorsing te gaan doen. En om hulle te help om suksesvol op te styg, moet ons eers seker maak dat hulle 10 belangrike feite ken, soos wat ons aftel voordat hulle opstyg. Nou julle daar by die huis gaan vir hulle moet help met die antwoorde. En as julle nie weet nie, vra sommer vir mama of papa om julle te help. Julle is ook welkom om die video by elke vraag te stop en eers saam te gesels voordat julle verder kyk. So kom ons begin. 10. Ek vra vir julle, die aarde is die hoeveelste planeet van die son af? Dink gou saam. Dit is die 3de planeet. 9. Wie van julle kan al die name van 8 planete in ons sonnestelsel opnoem? Dit is Mercurius, Venus, Aarde, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus en Neptunus. 8. Wat is konstellasies? Konstellasies is verskillende sterpatrone wat ons help om sterre te herken. 7. Wat is 'n komeet? 'n Komeet is soos 'n ysklike vuil sneeubal wat deur ons sonnestelsel vlieg. Dit is van rots en ys gemaak en die stert van die komeet is van gas gemaak. 6. Wat is 'n asteroïde? Asteroïdes is groot stukke ruimterots en sommige mense sê die dinosourusse is baie jare gelede dood omdat 'n groot asteroïde die aarde getref het. Ek hoop julle vaar nog goed met die antwoorde, maats. 5. Wat is 'n verskietende ster? Dit is klein stukkies rots wat ons ook meteoriede noem. En wanneer hierdie stukkies rots in die aarde se atmosfeer inkom, slaan hulle aan die brand en noem ons dit verskietende sterre. Ons kom al hoe nader aan die opstyging. 4. Wie was die heel eerste ruimtevader? Dis reg, dit was 'n hondjie met die naam Laika en die Russe het hierdie hondjie in 1957 met 'n ruimteskip met die naam Sputnik 2 ingelanseer in die ruimte in. 3. Wie was die man wat heel eerste op die maan geloop het? Dit was Neil Armstrong in 1969. 2. Waar is Suid-Afrika se grootste teleskoop? Dis reg, in die dorpie Sutherland in die Karoo. Dit is ook die grootste teleskoop in die suidelike halfrond. En die laaste vraag voor ons opstyg. 1. Wat is die Hubble-teleskoop? Die Hubble-teleskoop is 'n teleskoop wat pragtige foto's van die ruimte afneem. Maar hierdie teleskoop is nie op die aarde nie. Dit sweef 500 km bo die aarde in die ruimte. 0. Mooi so maats. Julle het mooi geantwoord en ons sterrekundiges het opgestyg en nou is hulle veilig in die ruimte om die sterre te bestudeer. Nou maats, ek wonder wie van julle is nog so bevoorreg dat jou oupa nog leef. Weet jy dalk hoe oud is jou oupa?
Hoe sal jou oupa voel as hy op 'n dag hoor, hy moet uit sy land wegtrek na 'n baie ver land? Ek is seker, hy sal nie baie opgewonde wees nie, nê? En hoe dink julle sal oupa voel as hy hoor dat sy vrou, met ander woorde jou ouma, 'n babietjie gaan kry? Ek dink hulle sal lekker lag oor so 'n lawwe idee. Nou die oupa in ons Bybelverhaal is nog nie regtig 'n oupa nie. Hy was wel so oud soos sy oupa, 'n hele 75 jaar oud, maar hy was nog nie eers 'n pappa nie, want hy en sy vrou kon nooit kinders kry nie. Hierdie man se naam was Abram en sy vrou se naam was Sarai. Nou maats, ons maak kennis met Abram in Genesis 12, en daar lees ons in verse 1 en 2, die Here het vir Abram gesê, jy moet uit jou land gaan, weg van jou familie en van jou pa se huisgesin. Ek sal jou wys na watter land jy moet gaan. Ek sal jou seën en jou nageslag sal 'n groot volk word. Ek sal jou naam belangrik maak en mense sal jou naam gebruik om ander mense te seën. Nou ek dink nie Abram was baie opgewonde om weg te trek uit sy bekende land nie. Onthou, hy was al baie oud. Ek dink ook dat hy al moed opgegee het om 'n pappa te word. Maar nou hoor hy dat hy nie net een kind gaan hê nie, maar sommer 'n baie groot nageslag. Nou, hoe sou julle gedink het oor so 'n belofte? Abram het vir God geken en hy het hom vertrou. Ek dink ook nie dat hy daardie stemmetjie in sy kop geglo het wat heeltyd gesê het, Abram, jy is gans te oud vir kinders en vir reis. Moenie vir God glo nie. Nee, maats, hy het geluister vir God. Hy het geglo in God se beloftes en daarom het hy sy goed gepak en besluit om te trek. En so het die jare verbygegaan. Abram en sy vrou Sarai het ouer en ouer geword en hulle het steeds aanhou trek. Maar God se belofte het nie waar geword nie. Later het Abram begin wonder, gaan God nou nog doen wat hy beloof het? Of het ek dalk verkeerd geluister na God se stem? Het hy gewonder. Dan lees ons in Genesis 15. Die Here het vir Abram buitentoe geneem en vir hom gesê, kyk na die lug en probeer om al die sterre te tel. Jou nageslag sal so baie wees. Nou goed, sterrekundiges, voordat ons verder gesels oor Abram, wys ek net gou vir julle 'n foto wat die Hubble-teleskoop geneem het van ons Melkwegstelsel met al die baie sterre. Hierdie sterre is honderde duisende kilometers weg van die aarde, maar kyk net hoe mooi skyn hulle. Nou Abram was nou nog ouer as toe God die eerste maal aan hom verskyn het en vir hom 'n seentjie beloof het. Nou beloof God soveel kinders en kleinkinders en selfs agterkleinkinders as wat daar sterre in die hemel is. Die sterre in die hemel is te veel om te tel. Ons lees verder in Genesis 15. Abraham het toe op die Here vertrou en die Here het hom as regverdig gereken. Maats, die woord regverdig in die Bybel beteken iemand wat gehoorsaam is aan God en wat die regte dinge doen. Maar nie almal het in God se beloftes geglo nie. Abram se vrou Sarai het byvoorbeeld geglo dat sy nie 'n babietjie kan kry nie. Daarom het sy besluit om die Here 'n bietjie te help. Sy het haar bediende Hagar vir Abram gegee sodat Hagar vir haar man 'n baba kan gee. Hagar het toe 'n baba gekry en maats, toe was daar groot probleme in die huis, want Hagar was baie trots op haar baba en Sarai het baie jaloers geword. Maar dit was nog steeds nie die nageslag wat God beloof het nie. God het toe weer sy belofte aan Abram herhaal en hy het ook hulle name verander. Abram se naam is verander na Abraham en Sarai se naam na Sara. Eendag, toe Abram 99 jaar oud was, sit hy voor sy tent en skielik kom daar drie manne by hom. En Abram besef, hierdie drie manne is boodskappers van God. En vinnig reël hy dat sy bediendes vir hulle sommer baie lekker kos maak. Ons lees daarvan in Genesis 18. Toe sê die Here, ek sal volgende jaar dieselfde tyd terugkom na jou toe. Dan sal jou vrou Sara 'n seun hê. Dit is seker. Sara was agter Abram by die tent se deur en sy het dit gehoor. Abram en Sara was albei baie oud en Sara was al te oud om kinders te kry.
Sarah het stilletjies gelag en gedink, kan ek nou nog lus wees om by 'n man te slaap? Nee, ek is te oud en my man ook. Die Here vra toe vir Abraham, hoekom het Sarah gelag en gedink sy kan nie meer 'n kind kry nie? Maats, ek dink julle weet wat het toe gebeur. God het sy belofte aan Abraham nagekom. Sarah het swanger geword en die volgende jaar is 'n seentjie gebore. Hierdie seentjie het hulle Isak genoem en sy naam beteken hy lag. Abraham het geglo dat God sy belofte sal nakom en op sy ou dag kry hy toe 'n seun en 'n nageslag so baie soos die sterre wat skitter. Maats, die Bybel is 'n boek vol van God se beloftes. En daardie beloftes is nie net gegee vir mense soos Abraham en Noag en Moses en Josef nie, dis ook gegee vir jou en vir my. En ek het sommer 'n paar van die beloftes gaan opsoek. Hier gaan nou 'n paar beloftes op die skerm verskyn, maar elkeen gaan 'n ontbrekende woord hê. Laat mamma en papa jou help om die verse op te soek in die Bybel en dan vul julle die ontbrekende woorde in. In Filippense 4 vers 13 lees ons, ek is in staat deur hom wat my krag gee. Wat sal die ontbrekende woord wees? Jesaja 43 vers 5 sê, moenie wees nie, ek is by jou. Vul die ontbrekende woord in. Genesis 21 vers 22 sê, is by jou in alles wat jy aanpak. Wat sal daar die woord wees, maats? En dan ons laaste belofte vind ons in Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat en is, en ek sal julle rus gee. Wat is die twee ontbrekende woorde in daardie vers? Ek hoop julle het al die woorde gekry. As julle wil, kan julle die teksgedeeltes met beloftes mooi gaan oorskryf op 'n A4 papier en versier dit dan ook sommer. Plak dan elke week een belofte op die yskas waar almal dit kan sien. Kom ons bid saam, maats. Here Jesus, baie dankie dat ons vandag kon leer uit die lewe van Abraham en Sarah. Dankie dat u altyd u beloftes nakom. Dankie dat ons ook daagliks beloftes kan lees in die woord en dat ons kan weet dat dit ook vir elkeen van ons bedoel is. Seën asseblief al ons maats en hulle ouers. Hou hulle asseblief veilig en gesond. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liewe ouers, in hierdie onseker tye is ons geweldig dankbaar vir elkeen wat steeds volgens hulle vermoë bydra maak tot ons bedieninge, maar ook tot ons versorging van lidmate en mense in ons gemeenskap. Deur ons lidmate se bydraes kan ons op die oomblik baie gesinne binne en buite die gemeente voorsien van kospakkies, van maskers, selfs van medisyne en die hulp met die betaal van rekeninge en ander emosionele ondersteuning. Nogmaals baie, baie dankie aan elkeen van u. Kom ons dien nou die Here met ons dankoffers. Maats, baie, baie dankie dat julle vandag saam gekuier het. Dankie dat julle so mooi soet geluister het en dat julle ook deelgeneem het aan al die aktiwiteite. Onthou asseblief om julle belofte plakkate te maak en op die yskas te plak. Mag julle sommer 'n baie lekker week hê. Totsiens, maats.